Jy skryf dit eers vir my neer sodat jy dit ten minste een keer al neergeskryf het en dan gaan ek hier en daar vir jou bewys wys. Ek gaan nie almal se bewyse nou wys nie, net die waar ek voel dit jou al beter kan laat verstaan, maar ons sal op 'n latere stadium die bewyse op sy eie doen. OK, so wanneer ons 'n sirkel het ons, as ons na sirkelmeetkunde kyk, het ons 9 stellings. Nou, onthou julle, toe jy in graad 8 byvoorbeeld die van funksies gedoen het, né? Dan was daar soms nou 3 goetertjies en sodra jy parallelle lyne gesien het, dan kon jy een van daai 3 goed gehad het. Die werk dieselfde, behalwe nou het jy 'n sirkel, so daar's 9 stellings wat kan gebeur. Maar daai 9 stellings gaan ons ook nou opdeel in 3 verskillende goeters. Die eerste ene is die 3 middelpuntstellings. As jy 'n sirkel 'n middelpunt het, dan moet jy weet jy kan soek vir daai 3. As dit 'n sirkel is wat nie 'n middelpunt het nie, dan help dit nie as jy soek vir daai 3 nie. Dit gaan nie daar wees nie. OK. Die tweede een is 'n koorde vierhoek. Nou, 'n koorde vierhoek is 'n gewone vierhoek. Dis nie soos 'n gespesialiseerde ene vierkant of 'n ruit of enige iets nie. 'n Koord is 'n lyn wat getrek word van die een kant van die sirkel na die ander kant. Hy gaan nie deur die middelpunt nie. Dis net 'n lyn wat sny. Dis 'n koord. Nou as jy 4 koorde het, soos daar's 1, 2, 3, 4. Dan is daai ding 'n koorde vierhoek. Soos 'n vierhoek wat gemaak word uit koorde. As die een punt nie op die sirkelrand is nie. Sê maar hy lyk so. Dan is dit nie 'n koorde vierhoek nie, want dis nie koorde wat hom maak nie. 'n Koord moet op die sirkelrand wees. OK. 'n Koorde vierhoek hoef ook nie toe te wees nie. 'n Koorde vierhoek is net 4 punte op die sirkel. So ek kan hom so maak. Dan is daar nog steeds 4 punte op die sirkelrand. 1, 2, 3, 4. Dis ook 'n koorde vierhoek. OK, so hy hoef nie toe te wees. Jy mag ook nie iets teken, byteken met meetkunde nie. OK, by die bewyse, wanneer ons 'n stelling se bewyse doen, gaan ons goeters byteken. Dit sal vir jou wys as ons daarby kom, maar op die toepassing van dit teken jy nooit niks by nie. OK. En dan die derde, daar gaan ook 3 stellings wees by die koorde vierhoek. Die derde een is 'n raaklyn. As jou sirkel nie 'n raaklyn het nie, dan kan jy nie die 3 raaklynstellings gaan gebruik nie. So, dis klaar -3 waarvoor jy hoef te kyk. Verstaan julle, dit is eintlik baie makliker. So 9 klink vreeslik baie, maar ons kan dit minder maak. En as daar 'n middelpunt en 'n vierhoek, 'n koorde vierhoek is en 'n raaklyn, dan is dit eintlik makliker want dan het jy meer opsies om te gebruik wat jy kan raak sien, waarvoor jy kan soek. OK. Een ding wat ek ook vir jou wil sê van die sirkel, daar's jou middelpunt. Van die middelpunt tot by die sirkelrand, ons noem die sirkelrand die omtrek. Van die middelpunt tot by die omtrek noem mens daai 'n radius, nê? Daar's 'n radius, daar's 'n radius, daar's 'n radius. Al daai radius is dieselfde lengte. En as hy van die een kant tot by die ander kant deur die middelpunt gaan, dan is dit die middellyn of die deursnee van die sirkel. Niks niets nie, julle almal weet dit. Dis net die koorde vierhoek wat niet is. OK, nou ons sal gou eers begin met die sirkelstellings wat in die middelpunt is. OK. Weet wat, ek gaan dit oordoen saam met julle dat ons die tekeninge mooi, dat jy dit mooi verstaan. So skryf my 'n opskrif sirkelmeetkunde. Dis dan Euklidiese meetkunde. OK, so ons dan analitiese meetkunde, ons het Euklidiese meetkunde. Sirkelmeetkunde is Euklidiese meetkunde. En dan die eerste wat ons het is die middelpuntstellings. Right, die eerste ene. Ons gaan na sy omgekeerde ook kyk. So ons kyk na hom van albei kante af. Nou hierdie stelling sê, as jy 'n sirkel het en jy gaan nou hierdie sirkeltjies teken en jy gaan nou nie 'n passer of 'n ding gebruik nie. Hoef jy jou sirkels, jou goms of doppie te gebruik. Jy trek dit 'n sirkel. Ons gaan nie nou tyd mors met dit nie. Jy gaan dit mooi netjies op 'n blaadjie hê. OK. So hy moet 'n middelpunt hê. En dan sê hulle,
As daar 'n koord is, daar is ons nou 'n koord. En daar's 'n lyn van die middelpunt van die sirkel tot op hierdie koord. Nou, kyk gou, jy moenie hierdie nou teken nie. Daai lyn kan so loop of so loop of so loop of so loop. Sien jy, daai is almal lyne van die middelpunt na die koord. Daar's niks spesiaal aan daai lyne of enigiets wat hulle vorm nie, is elke keer 'n anderste. Maar ons sê as daai lyn van die middelpunt op die koord 'n 90 grade hoek maak. So die mooi woord is loodregte lyn van die middelpunt op 'n koord. Loodregte lyn op van die middelpunt op die koord. Kom ons noem hom net so O A B C. So ek sê as OB loodreg is op AC. So dit gaan gegee moet word. Hulle gaan of vir jou moet sê, hoorie, hierdie lyn is loodreg op die ander lyn. Dan sê die stelling vir ons, dis nou jou kennis, dis wat jy moet leer. As hy loodreg is daardie twee sytjies ewe lank. Ja, daar's 'n loodregte middelpuntlyn na die koord. Kan julle sien, daar is nie 'n radius nie, né? Dis 'n gedeelte van 'n radius, yes, maar dit is nie die radius nie. Dit hoef nie 'n radius te wees. As dit 'n radius was, ons hierdie lyn aan die buitekant. Daar is 'n stelling waar aan die buitekant is, hy kom later. OK, dis die eerste stelling. En sy omgekeerde werk nou presies dieselfde. So jy het O kan jy sien daar's geen inligting oor daai lyn van die middelpunt tot op die koord nie. Daar's geen inligting nie, so jy kan niks doen nie. Maar as hulle vir jou sê, daai stukkie is gelyk aan daai stukkie. So as AB gelyk is aan BC, dan is OB loodreg op AC. So kan jy sien is mekaar so omgekeerde. As hulle vir jou gee hy is 90 grade, dan weet jy, dan is dit jou kennis om te sê, daai lyne gaan gelyk wees aan mekaar of dat die koord gehalveer word. As hulle vir jou sê die koord word gehalveer, dan is dit jou kennis om te weet, daai hoekie is 90 grade. Nou as ek gou vir jou so maak, sê net maar ek trek 'n lyntjie daar. OA. Weet julle wat noem mens OA? Hy's 'n radius. Nou sien julle wat het nou daar gevorm as ek hulle toemaak? Driehoekies. Nou wat kan jy dink aan ietsie wat 'n 90 grade driehoek is waar daar bekende sye is of moontlik onbekende sye? Pythagoras. Nou ek skryf dit in potlood. Want dis nie altyd nie, maar is meeste van die tyd. Moet jy Pythagoras hier onthou. Okay, stelling 2. Ongelooflike belangrike stelling. Jy gaan sien daar's baie van ons ander stellings wat gebore gaan word uit stelling 2 uit. Nou weer eens, jy moet 'n middelpunt hê. Nou ek gaan hierdie een eers vir jou die bewys doen. Nou ek sê altyd jy moet aan dink dat A
en C hierso is soos die ma en die pa. En hulle het kinders, van die hoek word gemaak uit hulle uit. Sien julle? Hulle create daai hoek. En die wiskundige woord daarvoor is A en C onderspan die hoek. Okay, nou A en C onderspan of maak 'n hoek by die middelpunt daarso. En hulle onderspan, hulle maak 'n hoek by die omtrek. Nou die stelling sê dat daai hoek by die middelpunt gaan 2 keer so groot wees as die hoek by die omtrek. Nou kom ons kyk gou na die bewys net. As jy die bewys sou doen, dan sal jy 'n stippellyn daar deur getrek het. En dan noem ek hierdie hoekie 1 en 2 en daai een 1 en 2. Okay, as ek nou hierdie een kant van die driehoek toemaak, of van die hoek toemaak. Sien jy nou staan net een driehoek. Ek skryf hom net 'n bietjie op so. Daar is net een driehoek. Okay. En daai hoekie wat O1 is die buitehoek van die driehoek. 'n Buitehoek word mos gevorm as een van die sye verleng word. Nou, die reël van die buitehoek van 'n driehoek sê daai buitehoek is gelyk aan die som van die teenoorstaande binnehoeke. Né? Dis niks nie. So die hoek aan die buitekant is gelyk aan daai twee. Dit sou ons so skryf. Ons sê hoek O1 is gelyk aan B1 plus A. Nee, want dit is die buitehoek van die driehoek. Nou kom ons kyk gou weer net na daai driehoekie. Ek gaan hom gou weer toemaak. Ek sal nou weer daar oopmaak dat jy kan skryf. Wat noem mens daai sytjie OB? Radius. Wat noem mens OA? Radius. So hulle twee is ewe lank, né? Nee. So daai is eintlik 'n gelykbenige driehoek. Want daai sy en daai sy is ewe lank. Wat beteken wat 'n inligting kry ons uit 'n gelykbenige driehoek uit? Daai hoeke aan die onderkant gaan gelyk wees aan mekaar. So kan jy sien dat ek kan sê dat B1 gaan gelyk wees aan hoek A. Omdat OB gelyk is aan OA, want hulle is radiusse. Nou as mens radiusse wil skryf, skryf jy radie. Radii. Beteken ons 2. Okay, nu kom die afleiding. So omdat daai hoek gelyk is aan daai twee saam en daai twee presies dieselfde grootte is, kan ek mos 'n afleiding maak dat O1 gelyk is aan 2 keer B1. 2 keer daai hoek is hoe groot daai hoek is. Maak dit vir julle sin? Almal? Okay? Nou, jy kan hierdie presiese bewys aan die ander kant ook gaan doen. Ek gaan hom net sê, ons gaan skryf dieselfde in die ander driehoek, maar ek gaan vir jou gewys. So O2 is die buitehoek. Hy is gelyk aan B2 plus C. OB en OC is radiusse. So dit beteken B2 en C is dieselfde grootte. So daarom kan ek ook sê dat O2 gelyk is aan 2 keer B2. Nee. Bian? Okay. Skryf dieselfde in driehoek BOC. So, op somme die buitehoek skryf die som van teenoorstaande binnehoeke. Daai teenoorstaande binnehoeke is dieselfde grootte want dit is radiusse. Dis gelykbenige driehoek. So nou kan ek ons sê dat O1 plus O2 gaan gelyk wees aan 2 keer hoek B1 en 2 keer hoek B2. Dis nou wat ons kry uit daai uit. So hierdie hele hoek O1 en O2 noem ons AOC. Hoek AOC. AOC. Is gelyk aan B1 en B2 is ABC.
Nee. A, B, C. Maar ek moet 'n 2 uithaal, so hy is gelyk aan 2 keer om. So sy afleiding sê of sy stelling sê die middelpuntshoek is gelyk aan 2 maal die omtrekshoek. Kyk hoe maklik is sy toepassing. Ek gaan dit sommer net gou hier so saam met my doen. So as daai hoek 60 is, hoeveel gaan x wees? Die een in die middel is die grootte, die een op die omtrek is die kleiner een. So hoe groot is x? 30 grade en jou rede gaan wees, middelpuntshoek is gelyk aan 2 maal omtrekshoek. As daai hoek 24 is, hoeveel gaan x wees? 48, jou rede middelpuntshoek is gelyk aan omtrekshoek. As daai hoek 10 is, kyk hoe funny maak hy nou. Sien jy, hy kros so. Maar dit maak nie saakie, daai hoek is nog steeds by die middelpunt en daai hoek is nog steeds by die omtrek. So as daai hoek 10 is, gaan daai hoek 20 wees. Middelpuntshoek is gelyk aan 2 maal die omtrekshoek. Maklik, né? Jy gaan hom makliker sien met oefening, okay? Moenie stres oor. Jy sien net vir my dat daar is 'n hoek by die middelpunt. Die ma en die pa het 'n kind by die middelpunt en die ma en die pa het 'n kind by die omtrek. That's it. Okay. Kyk hierdie een, hoe maak hulle dit nou nog meer triekie? Die ma en die pa het 'n kind by die middelpunt, die ma en die pa het 'n kind by die omtrek. So hoe groot gaan x wees? Die een by die middel is die grootte. 18. Hoek by die middelpunt, gelyk aan 2 keer hoek by die omtrek. Kyk hoe triekie is hierdie ene nou. Nou is dit 'n inspringende hoek. Onthou julle inspringende hoek, né? Daarsoos hy is hierdie hele groot hoek. So AB het 'n kind by die middelpunt en AB het 'n kind by die omtrek. So hoe groot gaan x wees? 240. Hoek by die middelpunt, 2 keer hoek by die omtrek. Kyk, hier is hy nou andersom. Nou gee hulle vir jou die middelpunt ene. Hoe groot gaan x wees? 115. Kry julle die hang of dit? Okay. So, wie sê nee? Hierdie. Okay. Kyk, jy kan hom met die oog sien. As jy jouself query, al is hy nie op skaal geteken nie, jy kan dit sien. Jy kan sien daai hoek is groter as daai hoek. Daai hoek kan onmoontlik 460 grade wees. Is ek reg? Okay. So daai hoek is 120 grade. Is daai hoek groter of kleiner as daai hoek? Daai is 'n stompboekie, daai is 'n inspringende hoek. So hy's groter, so hy's die groter enetjie. So die middelpunt ene is groot en die omtrek een is klein. Kyk gou baie mooi broers, dis nie daai hoek en die hoek nie, né? Hulle is nie oorkant mekaar nie. Dis aan hierdie kant en dan aan daardie kant. By die gewones ook, kyk gou by hierdie een. Dis daardie ene en dan jump jy oor en dan sit daai ene. Okay. As jy hierdie ene sou gekry het of as jy hom sou wou gedoen het, dan sou jy hom gekry het as dubbeltom, so 190 grade. En as jy daai een wou gekry het, sou jy eers daai kant van die hoek moes gaan kry het. Okay. En dan as jy daai kant het, dan is dit sy omtrekshoek. Okay. Ons gaan dit oefen, moenie worry nie, jy gaan hierdie insien op sy tyd. Kyk gou hierdie en jy sal selfs hierdie een al kan doen. Daai hoek is nou 70 grade, maar ek het nie die middelpunt of die omtrekshoek nie. Maar ek in die middelpuntshoek gaan kry, want sien jy, daar is 'n driehoekie. Daai hoek is 70, hoeveel gaan daai hoek wees? Ook 70 van is radiusse, nê? 70 plus 70 is 140, so hoe groot is x? 40, hoe groot is y? 20. Net so. Okay. Alright. Die derde stelling is 'n afleiding van die tweede stelling. Hy het nie eers 'n bewys nie. Alright, jy het ook 'n middelpunt nodig. Nou as 'n mens 'n lyn deur die middelpunt trek, daai koord
Onthou julle ek het vir julle gesê wat noem ons hom? Ons noem hom die deursnee of die middellyn. Nou weet jy wat doen daai middellyn? Hy sny die sirkel in die helfte. Nee, sny hom in die helfte. Nou hoe groot is hierdie hoek wat nou hier, want hierdie is ook 'n middelpuntshoek, né? Sê daai is AB, daai is ook 'n hoek. Wat hoe groot is daai hoek? 180 grade, né? Nou as hierdie twee dan nou 'n hoek maak aan die ander kant, dan is daai 'n hoek op die omtrek. So hoe groot is daai hoek? As hierdie hoek 180 grade is, hoe groot gaan hy wees? 90 grade. Die hoek by die middelpunt is 2 keer so groot soos die hoek by die omtrek. So sy naam is hoek in 'n halwe sirkel. En dan skryf jy vir my in hakkies is gelyk aan 90 grade. So as jy hierdie ene teekom, kyk gou hoe maklik is sy toepassing. Ek gou kans dat jy dit klaar skryf. So dit maak nie saak wat se kant toe daai hoek gaan nie. Hy gaan 90 grade wees, wherever hy is. As hy op die omtrek val, 90 grade elke keer. OK. Ek gaan gou die boekie neersit. Kyk gou daar. So, as jy nou X sou uitwerk, hy's nie 'n hoek in die middel, 'n hoek in 'n halwe sirkel nie, maar daai een is. So daai een is 90, daai een is 55, so daai een is 35. Som van die binnehoeke. Selfs met daai ene, daai is 'n hoek in 'n halwe sirkel, hy's 90 grade, so daai stukkie is 38. Hierdie ene, dan kon jy, dis nou weer amper soos daai ander een van nou, né? Ek weet hierdie hoek en hierdie hoek gaan ewe groot wees. Want dit is 'n gelykbenige driehoekie. So die verskil daar is dan 76 gedeel deur 2 om daai hoekies te kry. Wat 76 gedeel deur 2? 38. En y gaan dan wees wat kort om tot by 90 te kom, 52. OK, so dis hoe hulle hom speel daarso. Alright, dis die 3 middelpuntstellings, baie mooi, julle ken hulle. So, kom ons vat hulle gou saam. Die eerste een is, as daar 'n lyn van die middelpunt van die sirkel op 'n koord gaan, as hy 90 grade is, beteken dit hy halveer die koord. As die lyn van die middelpunt die koord halveer, beteken dit daai hoek is 90 grade. Eerste stelling. Tweede stelling, die hoek by die middelpunt is 2 keer so groot soos die hoek by die omtrek. Okay. Derde enetjie, hoek in 'n halwe sirkel, hy is eintlik maar net 'n afleiding van stelling 2. Nee, want die hoek by die middelpunt is dan 180 en die hoek by die omtrek is dan 90 grade. Happy? Right, ons gaan na die koorde vierhoekstellings toe. OK. Stelling 4. Dis ook 'n belangrike stelling. Dis een wat hulle graag vra. Hy's 'n afleiding van stelling 2. Ek gaan eers vir jou laat skryf wat die stelling sê en dan gaan ek vir jou die bewys wys. Kan julle sien daar's 4 punte op die sirkelrand? Dit beteken is 'n koorde vierhoek. Die stelling kom ongelooflik baie voor. So die stelling sê gelyke koorde gelyke hoeke. Right, wat dit impliseer vir hierdie skets is dat hoek B gaan gelyk wees aan hoek C en hoek A gaan gelyk wees aan hoek D.
Okay, onthou julle die ma, A en D in hierdie geval. Ma en pa, A en D. Nou as die ma en pa 'n kind het, B, en hulle het nog 'n kind C, dan is daai mos familie, nê? So hulle is dieselfde. So die hoeke wat uit dieselfde punte gebore word. sien jy? A, D maak vir B. As A en D nie daar was nie, sou B nie bestaan het nie. En A, D maak vir C. Almal wat hulle maak, is presies dieselfde grootte. So as daai ook 10 is daai ook 10. As daai ook 50 is daai ook 50. Gelyke koorde, hierdie is nou 'n imaginary koord, want sien jy, hy is nie verbind nie. Ons kan dit ook noem gelyke boog, 'n gelyke boog. Okay, as jy tegnies daar wil wees. Daai boog, want dis die onderkant, onderspan, gelyke hoeke. So ek kan nou nog eenetjie hierdie kant toe ook maak. Daar het A en D nog 'n kind gehad. Hy's ook dieselfde. Daar het A en D nog 'n kind gehad. Hulle is al 4 presies dieselfde grootte. En ja, dit lyk nie so nie, want ek het nie op skaal geteken nie. OK. Verstaan julle almal dit? Nou, ek gaan net gou hierdie ekstra's wat ek nou ingeteken het uitvee, dan gaan ek vir jou die bewys wys, hoekom dit so is. Ek sê hy word gebore uit stelling 2 uit. Nou, ignore gou daai lyn, kom ek vir hom uit, laat dit vir jou makliker is om hom te ignore. OK. Stelling 2 sê, die hoek by die middelpunt is gelyk aan 2 keer die hoek by die omtrek. Né? So as daai in 100 was, sou daai in 50 gewees het. Happy. As jy nou daai lyntjie van B ignoreer, die hoek by die middelpunt is dieselfde hoek by die middelpunt. Hy onderspan 'n ander hoek by die omtrek. So hy moet ook middelpunthoek 2 keer omtrekshoek. So as hy 100 is hy 50. So as ek die middelpunt uithaal, is daai in 50 en daai in 50. En dis die bewys van hom. Ons gaan nie sy bewys neerskryf nie, ek wys hom net vir jou, hoor? Ons gaan die bewys op sy uitteken. Almal gelukkig met dit? Ek kan vir jou toepassing gou vinnig wys. Want die bewyse maak julle mismoedig, want dit is goed wat jy uit jou kop uit moet leer, en dis so 'n bietjie van die werk. Ons fokus op die toepassing. Ek kan in elk geval nie vir jou 'n bewys leer nie, jy moet gaan sit en dit leer. So om tyd te mors hierso om dit nou oor en oor en oor en oor te skryf, is net 'n kontaktyd mors. OK, toepassing. Wat dink julle gaan X se grootte wees? Mooi, gelyke koorde onderspan gelyke hoeke, maklik, né? Wat gaan Y wees? 15. Right, wat gaan X wees? Wat gaan Y wees? Is maklik. Right, hierdie ene, wat gaan Y wees? Wat gaan X wees? Wat gaan X wees? Sorry, wat gaan X wees? Wat gaan Y wees? Hier's 'n triekie ene. Ek kan nie vir X daarso kry nie, né? Want daar is nie 'n middelpunt nie, sien julle? So ek kan nie sê right, hulle gaan gelyk wees aan mekaar nie. Maar sien jy, hier is ons nou iets ekstra by hierdie som ingesit. Parallelle lyne. Sê gou vir my, watse hoek gaan ook 35 wees? D. Kyk, kom ons gaan net gou oor gelyke koorde. Daai hoek is 35 en daai hoek is 35. Né? Gelyke koorde, gelyke hoeke. En dan D en X is dieselfde, want dan is dit verwisselende hoeke. So dan combine hulle dit so 'n bietjie. OK. Kom ek wys vir jou gou nog enetjie. Right, is daai E. Kyk gou vir my na E. Is dit gelyke koorde, gelyke hoeke of hoek by die middelpunt, hoek by die omtrek? Hoek by die middelpunt, hoek by die omtrek. So hoeveel is X? 40. So moenie, don't be confused. OK. As hulle albei op die omtrek is hulle dieselfde. As die een by die middelpunt is en een by die omtrek is, dan is die een by die middelpunt dubbeld. OK. Kyk gou hoe maklik sê jy daarin gedoen het. Daai is 88. Hoe groot gaan X wees?
44, dan kyk gou daai, sien jy is 'n middelpunt. Sien jy daar is 'n hoek en 'n halwe sirkel. So daai twee saam is 90 grade. En dan as jy y het, dan kan jy z kry. Gelyke koorde, gelyke hoeke. So sien jy hoe gooi hulle almal bymekaar. Okay. Sien niks, moet ek dit stadiger sê? Kom ek sê gou stadiger? Onthou, jy's nie in oefening met die nie. Dis presies soos die analities. Toe ons begin het met analities, toe voel dit vir jou jy sien nie die goed raak nie. Hoe meer ons dit geoefen het, hoe meer het jy dit begin raak sien. En dis hoekom ek dit op hierdie metode doen. Want as ek dit vir jou wys, dan sien jy dit maklik. Maar jy moet dit sien. En al jy dit gaan sien, is as jy oor en oor sukkel met dit, en eendag gaan jy wakker word, en jy gaan dit sien. So dit is 'n opdraande pad. Maar as jy net eers daar kom, dan is dit easy peasy. Okay. So moenie mismoedig raak nie. Jy moet voel soos wat jy nou voel. Okay. As daai in 88 is, wat gaan X wees? 44. En hierdie ding is o middelpunt. Sien julle dit? So dit beteken hy sny die sirkel in die helfte. Okay? En hoeveel is 'n hoek in 'n halwe sirkel? 90. Sien jy hom, broers? Okay? So y gaan wees 90 minus 44 is 46, né? Nee. Okay. En dan moet ek z kry. Nou wie is y se ma en pa? B en C. Sien jy, B en C het hom gemaak. Wat maak B en C nog, het hy nog kinders? Nee, ja, ekskuus. B en C maak A ook. So daai een en daai een is dieselfde, so hy is ook 46. Okay. Ekskuus? Ja, ek dink ek het bietjie vinnig gepraat. Ek wil net seker maak ons kry al 9 stellings nou gedoen voor môre se ekstra klas. Right, volgende enetjie, stelling 5. Dis ook een wat hulle graag vir jou vra om te bewys. Hy gaan oor 'n regte hele koorde vierhoek, hy's toe. Ons noem daai punte sommer gou A, B, C en D. Okay, ek gaan by hom ook eers sy bewys vir jou doen en dan gaan ons die afleiding maak. Nou, weer eens ons gebruik stelling 2. So ek gee hom daarso 'n middelpunt. Ek wil nou nie net 'n lekker middelpunt daar kry. Okay, sien julle almal vir O1, hoek O1. Sien julle hy's 'n middelpuntshoek. Wie's O1 se ma en pa? A en C. En het A en C nog 'n kind op die omtrek? B. So daai hoek O1 en B, dis sy kinders na hierdie kant toe. Okay. So wat weet ek van O1 en B? O1 is 2 keer so groot soos B. Dis daai middelpunt, hoek, omtrekhoek. Hierdie is ook nie die regte afkortings nie, ek skryf dit kort en vinnig laat julle net min of meer 'n idee het waar ek dit vandaan kry. Right, nou gaan ons kyk na die ander kant, na O2. Is hy ook 'n middelpuntshoek, né? Nee? O2. As jy hom nou van onder af of van die ander kant af kyk, maak AC ook vir hom. Né? Nee. Wat se kinders het AC na daai kant toe gehad dan? D. Wat weet ek van O2 en D? O2 is 2 keer hoek D. Selfde rede, middelpunthoek, omtrekhoek. Almal tevrede met wat ek tot en met daar geskryf het, want dis die moeilikste deel van alles. OK. Sê gou vir my, hoe groot is hoek O1 en 2? So hoek O1 plus hoek O2 is 360 grade.
want dit is 'n omwenteling. Nou ek gaan nou in die plek van O1 skryf ek 2 hoek B2 want 2B2 is mos O1. So ek replace hom net met wat hy is. Ek sê mos hy is hy. So in plaas van O1 skryf ek hom. Plus in plaas van O2 skryf ek hom. Is gelyk aan 360 grade. Dis mos nogal die waarheid. So ek skryf nie O1 nie, ek skryf 2B2 want O1 is 2B2. Ek skryf nie O2 nie want hy is 2D. OK, almal happy. Nou as ek nou alles daar deel met 2, dan lyk hy so. B2, ag nie B2, hoe skryf ek B2? Hoek B plus hoek D, so ek deel met 2, ek deel met 2, dan moet ek hierdie kant ook nog deel met 2, né? Is 180 grade. En dis die bewys. So wat hierdie stelling sê, is dat die teenoorstaande hoeke van 'n koorde vierhoek is supplementêr. In hakies saam 180 grade. So, is hulle gelyk aan mekaar? Nee. Hulle is supplementêr. So as jy hierdie hoek het, ek sê vir jou hierdie hoek is 80, hoeveel gaan C wees? 100 van daai teenoorstaande hoeke. As ek vir jou sê daai hoek is 20, hoeveel gaan D wees? 160. So die teenoorstaande hoeke is saam 180. Dis nie moeilik nie, né? Sien julle dat die bewys baie meer ingewikkeld is? OK, so ons nie nou ons tyd gemors met bewyse nie. Glad nie. Ons kom by die toepassing. Toepassing tel 80% van die punte. Bewyse tel 20% van die punte. Ons gaan nie ons tyd mors. Ons gaan dit doen op 'n stadium wanneer ons hierdie goed beter verstaan. Want hierdie is nou alles nuut en vreemd. OK, kan ons by die laaste enetjie kom? Dis 'n bewys wat hulle nie vra nie. Hierdie eerste 2 is bewyse wat hulle sou kon vra. Die laaste een se bewys vra hulle nie somme nie. A, B, C, D. Right, stem jy saam met my? Hoek D plus hoek B gaan 180 grade wees want ons het dit nou net geleer by die vorige stelling. Dis die teenoorstaande hoeke van 'n koorde vierhoek. Daai twee saam is 180. Né? Almal by? Ek gaan 'n waarde inskryf net om dit vir ons makliker te maak om hom te verstaan. Soos kom ek sê daai hoek is 80 grade, dan gaan D mos nou 100 grade wees. OK. Onthou julle ons het nou gepraat van 'n driehoek se buitehoek. Toe sê ek vir jou 'n driehoek se buitehoek word gevorm as een van die sye verleng word. Nou dit werk so met enige buitehoek. So as ek hierdie lyn verleng, dan vorm daar 'n buitehoek. sien julle hom? Nou ek wil net hê jy moet hom vir my noem 1 en 2, dan kan ons daarso sommer noem daai hoek wat ons daar gebruik het was D2, né? Sê gou vir my, wat weet jy van D1 en D2? So D2 plus D1 is ook 180 grade want dis en jy moet skryf aangrensende hoeke op reguit lyn. Ek mag nie net skryf hoek op 'n reguit lyn nie, hoor? Aangrensende hoeke op 'n reguit lyn. So hoeveel gaan D1 wees dink jy? 80 grade. So kan jy sien, hierdie bewys sê daai hoek en daai hoek is saam 180. En daai hoek is ook saam 180. So dit beteken dat die buitehoek van 'n koorde vierhoek
gelyk is aan die teenoorstaande binnehoek. Terwyl by die driehoek was dit die buitehoek is gelyk aan die som van die teenoorstaande binnehoeke. OK? Hierdie een is die buitehoek is gelyk aan die teenoorstaande binnehoek. Vir hierdie rede. Want hierdie hoek saam met die teenoorstaande hoek is 180 en hierdie hoek saam met die buitehoek is ook 180. So hulle moet dieselfde wees. Right, kom ons skryf van buitehoek van koorde vierhoek is gelyk aan teenoorstaande binnehoek. So ons 3 koorde vierhoekstellings is gelyke koorde, onderspan gelyke hoeke. Die teenoorstaande hoeke van 'n koorde vierhoek is nie gelyk nie, hulle is supplementêr, saam 180. Die buitehoek van 'n koorde vierhoek is gelyk aan die teenoorstaande binnehoek. sien julle, A is langs D. Hy's aangrensend. C is langs D. Hy's aangrensend. B is teenoor D. So maak seker dat jy die regte een het wat die teenoorstaande binnehoek is. Die een wat teenoor daai hoek staan. Right. Kyk, voor ons by die laaste 3 kom ons sê gou vinnig, die middelpuntstellings was, die lyn van die middelpunt, as hy loodreg op die koord is, halveer hy hom. As die lyn van die middelpunt die koord halveer, is hy loodreg. Dis stelling 1. Tweede ene, is die hoek by die middelpunt, is 2 keer so groot soos die hoek by die omtrek. Die derde een, hoek in 'n halwe sirkel, is 'n afleiding van die tweede ene. Right, koorde vierhoekstellings, gelyke koorde, gelyke hoeke. Tweede een, die teenoorstaande hoeke van 'n koorde vierhoek is supplementêr, hy is saam 180. OK, daai ene, hulle is saam 180. En dan die laaste enetjie, die derde enetjie, is die buitehoek van 'n koorde vierhoek, is gelyk aan die teenoorstaande binnehoeke. Of teenoorstaande binnehoek. Sien jy dalk jy al 6 stellings. Pas 4 weke in die beplanning gedoen. Kom by die laaste een. Laastes. Raaklynstellings. Sewe is 'n onbelangrike enetjie, hy het ook nie eers 'n ou bewys nie, hoor. Maar hy kom voor, ek bedoel sy bewys is onbelangrik, hy self is nie onbelangrik nie, hoor. So jy verstaan mooi wat ek vir jou in die begin gesê het, as daar nie 'n raaklyn by jou sirkel is nie. Byvoorbeeld, sê maar jy moet nou H doen. Is daar 'n raaklyn in daai sirkel? Nee, so gaan jy soek vir stelling 7, 8 en 9. Nee, jy mors jou tyd. Het hy 'n middelpunt? Ja, so jy gaan middelpuntstelling soek. Het hy 4 punte op die rand van die sirkel? Ja, so jy gaan soek vir koorde vierhoekstellings. So jy het 6 goeters om van te kies wat daar kan voorkom. Soos by analities wat jy niks mag aanvaar nie, mag jy hier ook niks aanvaar nie, hoor? So hulle moet letterlik vir jou sê A, B, C is 'n raaklyn aan die sirkel. As hulle dit nie vir jou sê nie, dan is dit nie so, al lyk dit so. Kyk, hierdie stelling moenie verwar word met stelling 1 nie. Gaan net gou terugblaai. Stelling 1 was 'n lyn van die middelpunt, nie 'n radius nie, 'n lyn van die middelpunt op 'n koord. Dan moes hy of halveer het, dan kon jy sê hy is 90 grade, of hy moes 90 grade gegee gewees het, dan kan jy sê die lyne is ewe lank aan mekaar. So een van daai 2 goed moes vir jou gegee word. So dis nie altyd as jy nou 'n sirkel het, soos wat ek aan die begin vir julle gewys het, en daar's 'n koord en daar's die middelpunt, daai lyn kan so loop. Daar's ons hy. Daai lyn kan so loop. Is hy loodreg op die koord? Halveer hy hom? Nee, so dis nie alle lyne van die middelpunt op 'n koord wat 90 grade is en halveer nie. As hy 90 grade is, dan halveer hy. As hy halveer,
dan is hy 90 grade. So jy moet ietsie hê om die ander een te sê. Waarby hierdie ene is dit letterlik 'n radius. Dit gaan altyd 'n radius wees want dit is van die middelpunt af tot by die rand van die sirkel want 'n raaklyn is op die rand van die sirkel. So dit moet 'n radius wees. Nou ons sê as daar 'n radius is wat op die raaklyn is, dan gaan daai hoeke altyd 90 grade wees. Sy afkorting lyk so: raaklyn, loodreg, rad. Radius is altyd 90 grade. So by hom hoef hy nie te halveer of niks te doen nie. As die radius op 'n raaklyn is hy 90 grade. Dan. Niks om daar te verstaan nie, jy leer dit. OK. Stelling 8. Stelling 8 is so maklik om raak te sien. Hy is super maklik om raak te sien. Sy naam is raaklyne uit dieselfde punt. So hoekom dit maklik is om hom raak te sien is, dit lyk soos 'n answorsie met 'n hoedjie op. OK. So daar's 'n raaklyn, daar's 2 raaklyne. As daar 2 raaklyne is in 'n skets, kan jy maar voor jou heilige siel weet, jy gaan hierdie stelling gebruik. Nou hierdie stelling sê AB is gelyk aan AC. So die lengte van hierdie sye, van hierdie raaklyne tot by die sirkel is dieselfde. Sy naam is raaklyne uit dieselfde punt. Right, ek gaan blitsvinnig vir jou die bewys gou wys. Jy kan hom neerskryf. Om te bewys het ek 'n middelpunt nodig en 'n stippellyn tot op daai radiusse. Ag, op daai raaklyne. En dan nog 'n lyn daar. Right, nou onthou julle in graad 9 het julle iets gedoen wat se naam kongruensie was? Onthou dit? OK, so hierdie stelling gaan oor kongruensie. Ons wil bewys dat hierdie boonste driehoek en hierdie onderste driehoek presies dieselfde grootte is, want as ons dit kan bewys, dan beteken dit AB en AC is ewe lank. OK. So die eerste ding wat mense nou sê, as jy nou kongruensie bewys, is jy sê nou mooi in driehoek A O B en driehoek A O C. Nou stem julle saam my OB gaan dieselfde wees as OC. Wie kan vir my sê hoekom is OB en OC ewe lank? Dis radiusse. OK. Wat sien jy raak, JT? Ja, dis reg, radie. Wat sien julle nou nog van daai radiusse? 90 grade. Sien julle daar's 'n radius op 'n raaklyn. So dit beteken daai hoek is 90 grade en daai hoek is 90 grade. So hoek B is gelyk aan hoek C is gelyk aan 90 grade, want dit is raaklyn, loodreg, rad. En sien jy OA is gelyk aan OA. Wat is gemeene sy? En daar het 'n kongruensie bewys. Dus driehoek AOB is kongruent aan AOC. My rede is 90 grade, sy. Dus is AB gelyk aan AC. Maak dit sin? Almal reg? Laaste stelling. OK, hierdie is die queen
van die raaklynstellings. Dis een wat die meeste voorkom en hy is bietjie moeilik om raak te sien. Okay, selfs al gee ek hom nou individueel vir jou, so ek wil jy moet mooi luister. As die klok dalk nou lui, dan sit jy en jy beweeg nie 'n vinger totdat ek nie vir jou sê jy kan. Okay. Ek weet eintlik nie of moet ek vir julle eers die bewys wys of eers vir julle sê wat hy sê nie. Maar kom ons gamble hom nou maar. Ek gaan vir julle eers die bewys wys. Okay, om sy bewys te doen, het ek weer 'n middelpunt nodig. En ek maak dan 'n stippellyn daardeur. En daai maak ek die punt F. En dan gaan ek hom daar ook verbind, so ek maak hom toe. Hier is 'n hele paar stellings in hierdie bewys. Jy sit doodstil. Okay, so ek sê FBC is 90 grade. Okay? Want dis die raaklyn en die radius wat loodreg is op mekaar. So kan jy sien daar's nou eintlik 'n B1 en 'n B2. Hy's twee deeltjies wat daai hoek is. sien julle hom? So hierdie kleintjie hierso en dan daai ene daar. Okay. Dan gaan ek ook sê dat FDB 90 grade is. So ek bedoel daai hoek daar is ook 90 grade. En die rede hoekom ek so sê is dis 'n hoek en 'n halwe sirkel. En hy vorm dan ook 'n 1 en 'n 2. Hy's ook nou twee hoekies. Nou wil ek gou hê jy moet kyk na die ma en pa F en E. F en E het 'n kind. Hierso is hy. En F en E het nog 'n kind, sien julle dit? So stem jy saam met my dat ek kan sê D1 is gelyk aan B1. Want is gelyke koorde. Kyk, nou hier kom dit nou. Fokus. Hallo. Nee. Ek sal probeer. Ek gaan nou met jou praat, hoor. Ek gee my gou net kans. Kyk wat. Right, hier kom dit nou. So ek sê daai hoek is 90 grade en daai hoek is 90 grade. En daai hoek is dieselfde grootte. So kan ek die afleiding maak dat D2 en B2 ook dieselfde grootte moet wees. Gaan net gou uit, ek snap by jou. Okay. So daai hoek en daai hoek is ewe groot. Daai twee hoeke saam is 90 grade, daai twee hoeke saam is 90 grade. So dit beteken daai hoek en daai hoek moet dieselfde grootte wees. As ek vir jou sê daai hoekie is 10 grade, is daai een ook mos 10 grade, né? Daai hoeke saam is 90 grade per hoek en 'n halwe sirkel en radius op die raaklyn.
So hoeveel is daai gedeelte van die hoek dan? Hoeveel is daai gedeelte van die hoek dan? 80. So daai hoek en daai hoek is ewe lank. Maar nou mag julle nog steeds nie loop nie. So sonder al daai geskribbel en geskrabbel, sê hierdie stelling, dat die hoek wat vorm tussen die raaklyn en die koord, daai hoekie, die raaklyn en die koord maak 'n hoek, gaan dieselfde grootte wees as die hoek wat hierdie koord onderspan. Die hoek tussen die raaklyn en die koord gaan dieselfde grootte wees as die hoek wat daardie koord onderspan. Onderspan beteken hy maak hom, né? OK, so hier's nog een aan die kant ook. Daar's nog 'n raaklyn koordhoek en hy is daai koord, hy onderspan hierdie hoek. Verstaan julle almal dit? Skryf dit vir my hierdie stelling se naam. Sy naam is, ons moet nog hierso geskryf het, die bo net gou skryf dit vir my daar, D2 is gelyk aan B2 en die stellingsnaam is raaklynkoord. Ons sal weer na hom kyk, hoor? Kyk, luisterie, jy ken vanmiddag, voor jy vanaand gaan slaap, ken jy hierdie 9 stellings? Uit jou kop uit. Kyk.